Dis vir ons lekker om hierdie September maand met die reeks Kunsmis vir die siel besig te wees. Laasweek het ons gesels oor dat jy vrugbare grond is en dat jy groei werd is en moet groei. Hierdie week gesels ons verder oor Kunsmis vir die siel en die keuses wat ons maak van watse keuses maak jy sodat jou siel kan groei. So ons wil regtig graag julle uitnooi na Sondagse diens toe. Ons het nagmaal en kom kuier lekker saam met ons. Al die protokolle is in plek om COVID te beperk. Maar dis toch nodig dat ons as gemeenskap, as gemeente van Christus by mekaar is en dat ons saam nagmaal vier. So almal is welkom, bespreek asblief by Liesel. Kyk ook op ons webwerf vir die springbokse wat ons hierdie maand gaan doen. Dis vir die wedstrijd van die All Blacks en die springbok op die 25 September. Daar gaan 'n klomp lekker bokkos daar binne wees. Gaan kyk gerus wat als daarin is. En asblief moenie op jou laat wag nie. Ons wil jou toerus dat jy daai wedstrijd sal oorleef. Sien vir julle Sondag. Dit gaan lekker wees. Tot ziens.